Goeiemôre. Ek gaan vanoggend praat oor reaksie. Want ons almal lewe in 'n reaksie teenoor dinge om ons. Ons staan in die oggend op en of jy dinge wat ons moet doen, ons moet ons hare reg kry en as dinge nie reg is in daardie huis nie, as daar nie warm water is nie en die droër werk nie, dan het ons 'n sekere reaksie. En dan kan ons die droër baie goed beskryf met bywoorde. Dis nie net 'n rooi droër nie. Ons beskryf hom baie in detail. Dat ons dit nie weer herhaal. Ons is mense wat in reaksie lewe. En ma's lewe in reaksie teenoor hulle kinders en dinge wat hulle moet doen. Vanoggend toe ons by die huis uitgaan toe, was die deur beskryf. Dit was nie 'n gewone bruin deur met 'n stukkie glas nie. Daar was 'n reaksie op hierdie deur. En dis wie ons is. God het ons so gemaak dat daar dinge in ons inkom, dan kom die goed weer uit. En die oplossing is dat ons moet 'n groter krag hê wat in ons inwerk as daardie haardroër. Daar's 'n vrou wat besonder gereageer het teenoor hare, maar verkeerd gereageer het. Delilah. So, kom ons kyk hoe ons moet reageer. En my gebed is dat wanneer ons hier uitstap vandag, dat elkeen anders sal reageer. Beter sal reageer teenoor haar man en kinders en die omstandighede. En dan is dit belangrik om te weet hoekom God 'n man gemaak het en hoekom God 'n vrou gemaak het. Want hy het ons vir verskillende redes gemaak. En dit is hoekom ons dan verskillend sal reageer en verskillende goed sal inneem om daaruit te reageer. En nou lees ek graag vanaf Genesis 2 vers 15 tot Genesis 2 vers 22. Genesis 2 vers 15 tot Genesis 2 vers 22. Toe die Here God die mens geneem en in die tuin van Eden gestel om dit te bewerk en te bewaak. God het die mens geneem om in 'n perfekte plek geplaas, maar God het werk ingestel. Hierdie plek was vol musiek van kleure. Hierdie plek was vol musiek van geluide. Hierdie was die beste plek. Maar God het hom daar nog steeds geplaas om te werk. God het werk uitgedink. Dit was sy plan en is nog steeds sy plan. Selfs in die paradys, selfs in die mees perfekte plek, is werk God se plan. Vers 16. En die Here God het aan die mens bevel gegee en vir hom gesê: "Van al die bome van die tuin mag jy vry eet, maar van die boom van kennis van goed en kwaad, daarvan mag jy nie eet nie, want die dag as jy daarvan eet, sal jy sekerlik sterwe." Selfs in hierdie perfekte plek het God 'n reël gebod. Reëls is van God. Reëls is nie na die sondeval ingestel nie. God het reëls gepraat en hierdie reël was om met hom 'n verhouding te hê. Hierdie reël was as jy hom verbreek, het jy nie met my 'n verhouding nie. Want as jy eet van hierdie vrug, sal jou reaksie wees op daardie vrug om onafhanklik van my God te wees. In die paradys, die beste is om van God afhanklik te wees. Nie om planne te maak of van ander dinge afhanklik te wees nie, maar van God. Van hom afhanklik te wees. Dit is God se beste plan vir ons. Vers 18. Ook het Here God gesê: "Dit is nie goed dat die mens alleen is nie. En ek sal vir hom 'n hulp maak wat by hom pas." Genesis 1 vers 31 sê God, hy kyk na alles wat hy gemaak het en hy sê dit is baie goed.
En dan hier, kyk hy weer, en hy sien, 'n man alleen. En God gebruik die woord, dis nie goed. Dis nie goed, dat hy alleen is. Want ons is wesens, wat met ander dinge moet reageer, wat met energie inkry en daarop moet reageer. En dit is nie goed, en God sê dis nie goed nie, om alleen te wees. Vers 19. En Heere God het uit die aarde geformeer al die diere van die veld en al die voëls van die hemel en hulle aan die mens gebring om te sien hoe hy hulle sou noem. En net soos die mens al die lewende wesens genoem het, so moes hulle naam wees. So het die mens dan name gegee aan al die vee en al die voëls van die hemel en al die wilde diere van die veld, maar vir die mens het hy geen hulp gevind nie, wat by hom pas nie. Die Here sien as 'n leemte. Daar's hulp nodig. Vir hierdie prentjie om goed te wees, moet daar hulp wees. Maar die hulp moet by hom pas. Die manier van reageer teenoor mekaar moet hulp wees. Maar dit moet in mekaar inpas. Dit moet mekaar nie mis nie. Soos een legkaart moet dit pas. En Heere God, vers 22, en Heere God bou die rib wat hy van die mens geneem het tot 'n vrou en bring dit na die mens. Dis nou dat hy met diepe slaap geplaas het. Hierso maak God 'n vrou, maar anders as die man, nie uit grond nie, maar as 'n meer verfynde proses. Ons kry sjokolade wat meer verfynd is as ander sjokolade, want dit is deur 'n volgende proses gegaan, en toe die vrou gemaak is, is sy nie die grond uitgeneem, sy is uit die man se rib uitgeneem, sy is uit iets geneem wat God reeds gemaak het. Dit is 'n verdere verfyningsproses. En sy is so verfyn en so geproseseer dat die Here haar neem uit die plek in die man wat naby sy hart is. Die plek waar hy sy arm moet oplig om haar te omhels. Dis wie die vrou is. Die vrou moet omhels word. Moet naby aan die man se hart wees. Nie net fisies nie, maar ook geestelik. Op elke dimensie van mens wees. Sodat sy reg kan reageer. Sodat sy kan funksioneer teenoor al hierdie mense wat aan haar lewe geplaas is. God het die man gemaak vir werk. Hoe is ook om die man gemaak? Hy is om geplaas daar om te werk. Hy het die vrou geplaas in 'n posisie van verhouding. Die vrou se taak is verhouding en die man se taak is werk. Maar hierdie diere wat God gemaak het, wat toe nie by die man gepas het, kom na die vrou toe. En in 'n verhouding word die vrou genader. En die vrou luister vir die slang. En die man, wie se taak is om te werk, hy reageer nie. Hy reageer nie op die regte manier. En die hele mensdom kom tot 'n val. Want ons staak om te werk en ons staak om in 'n verhouding te wees waar dit by mekaar moet kontak maak, het die slang ingekom, het die duiwel ingekom en ons het verkeerd gereageer.
En ons moet iets in ons kry. Ons moet op so'n manier kan mens wees, dat ons reg reageer. Wanneer ons duim met 'n hamer slaan omdat ons werk, sal ons natuurlik op 'n manier reageer. Ons het nie ander keuse nie. Wanneer ons in 'n verhouding is en dinge gaan verkeerd, sal ons natuurlik op 'n manier reageer. Ons kan nie anders doen. Maar ons moet 'n groter krag inkry as die hou op die as die hamer op die vinger. Ons moet 'n groter krag inkry as daardie verhouding wat effentjie skeef trek. En nou wil ons daarop reageer. Ons moet die grootste krag kry wat daar is, sodat ons kan reg reageer. As ek 'n vliegtuig vlieg en 'n bal laat val, dan is daai 'n groter krag wat alles oorheers, die vliegtuig se motore wat alles in die lug opvat. Dan is die aantrekkings van die aarde niks. Gisteraand was ek besig en skielik sien ek dat seker van my administrasie se dokumentasie weg is. Dit is 'n groot ding vir my en dit is die grootste ding op daai oomblik in my lewe. En ek maak tot die kinders wakker en ek sê vir my, help, soek daai hierdie goed. En dit is hoe ons soms is. Soms is daai goed wat in ons lewe inkom groter as al die ander. Maar ons moet steeds 'n krag in ons hê wat groter is. Wanneer ons in 'n verhouding moet wees, dat ons weet ons moet op die regte manier doen, dan met 'n groot krag is. Wanneer ons werk, moet ons so werk dat daar 'n groot krag is, sodat dit wat uit ons uitgaan, daardie reaksie lewe bring. Dat daardie reaksie mense wat versoen met mekaar en met God. Maar hoe kry ons dit in ons? Hoe kry ons dit in hierdie tye wat ons soveel negatiewe goed beleef, selfs net om na kerkgebou te ry en die opskrifte op die koerante te lees? Hoe kry ons dit in? En ek het die afgelope week wat ek met julle wil deel, 'n taamlike openbaring gehad hoe ons dit moet doen. Ek het 'n groot gedagte al gehad en ek weet hoe dit werk, maar weer het my 'n nuwe openbaring. Want jy sien, 'n week gelede het een van die vrouens wat 'n groot invloed op my lewe gehad het, afgesterf, my eie ma. En die familie het vir my gesê dat ek moet uit Psalm 103 preek, prys die Here met alles wat in my is. En die aand voor die begrafnis sit ek so op die bed en ek bid en ek wonder wat sal ek sê, en ek sê die Here moet my begelei en my gedagtes oorneem. En Here vat my na 'n plek toe waar my ma my na 'n dokter toe gevat het. Net om my dinge te toets, om te kyk of ek kan sien en hoor en so voort. En ek weet ek het in 'n speelkamer ingegaan en ek het speelgoed gespeel en ek moes 'n prentjie teken. En ek het 'n kerk geteken, 'n kerkgebou waaruit rook kom. En vir meer as 45 jaar as ek met my ma praat, het sy my altyd herinner aan die prentjie wat ek geteken het, maar ek kon dit nooit verstaan nie. En toe ek daar in die kerk staan en ek is besig om 'n woord van vertroosting vir my familie te bring, maar ook 'n woord van redding, want hulle almal is nie gered nie. Ek wil so graag hê mense om my moet wees waar ek gaan wees, in die paradys en in die hemel en op die nuwe aarde. En terwyl ek besig is om hierdie woord te bring, lê daar 'n blaadjie in die kerk. En terwyl ek so kyk, en dit is die blaadjie, sien ek die prentjie wat ek geteken het. Jy moet onthou, dit is nou 'n tamelik emosionele storie. Ek is besig om 'n ding vir die mense te bring wat na my hart is. En ek sien hierdie prentjie, dis die prentjie wat ek geteken het. Net so. So 4-kantige kerk met twee so driehoekige kerk eintlik met twee driehoeke aan die kant. Maar daar kom nie rook uit hierdie kerk nie. Maar dit klink of haar kant, want die wolke lyk ook soos rook. En ek kry 'n openbaring dat in my lewe het my ma en alle liefde my na kerke toe gevat waar God
onderdruk was. Want God is soos 'n vlam en as hy onderdruk is, kom maar rook. En dit is die groot krag wat ons in ons lewens moet hê. Die Here moet groter wees as jou mislukkings. Die Here moet groter wees as al jou baie geld of al jou bietjie. Maar jy moet hom op 'n manier in jou lewe kry. Maar hoe kry jy hom? En dit was 'n taamlike openbaring vir my toe ek na hierdie prentjie kyk. Selfs in die wolke wat soos rook lyk. En ek besef dat ek die Kersfees daar plekke toe gegaan. Maar daar Jesus is nie meer in die krib nie. Daar Jesus wat ons daar beleef het is in die krib nie. Ons het Paasfeeste gehad en chocolates geëet. Maar daar Jesus is nie meer daar nie. Van my ryk familie het tot my vertel, hulle was al in Israel. En Jesus is ook nie daar nie. Hulle het sy voetspore gevolg en ek het tot 'n boek gekry van my een oupa in die voetspore van Jesus. Maar hy is ook nie daar nie. Nou waar is hierdie Jesus dan? Waar is hierdie God? En dis wat die Here vir my met hierdie prentjie openbaar. Hy het opgestaan. Hy lewe. En dis die krag wat ons in ons moet kry. Dis die krag wat ons in ons verhoudings moet kry. Jy is in 'n verhouding betrokke. Ons almal is. En ons reageer op mekaar. Ons reageer teenoor daai hare. En ons reageer teenoor die deur. En ek kan besonders goed reageer as ek my tong raak my. Maar ons het nou die een kat gekry wat weggehardloop het nadat ek die laaste keer my tong gebyt het. Want ek het die vermoë om 'n beksamersel te maak en te skree. Maar dit moet 'n groter krag wees. Dit moet die opgestaande Jesus wees. Dis die krag wat ons in ons lewe moet kry. Maar hoe kry ons dit in ons lewens? Want maas al hulle liefde vat ons na Kersfees toe en koop ons chocolates met hierdie feeste. En ons argumenteer oor vakansie daar, moet ons dit afskaf of aanskaf? Maar ons moet 'n groot krag in ons lewe kry. Want dinge op die aarde sal nie beter gaan nie, dit gaan slegter gaan. Maar ons moet, soos wat die duisternis groter word, moet ons 'n groot lig in ons kry. En vir die eerste keer in my lewe, tydens daai diens, en ek kyk na hierdie prent, verstaan ek wat Paulus bedoel het toe hy Romeine 10 vers 9 geskryf het. En ek wil dit vir jou lees, want skielik het dit 'n ander betekenis vir my. Romeine 10 vers 9. Luister. Want is dit 'n resep om hierdie krag in jou te kry? Wat is dit? Kan jy dalk 'n woord verkeerd sê? As jy met jou mond deur Jesus bely en met jou hart glo dat God hom uit die dode opgewek het, sal jy gered word. Jy sien, al wat hierso staan is dat jy moet iets met jou mond sê dat Jesus lewe. Dit is nie eers, jy moet net sê hy lewe. As jy met jou mond bely dat hy in die krib was, kan jy 'n doktoraal kry in teologie. As jy met jou mond bely dat daar Paasfeeste is, 'n vakansie daar is, kan jy 'n geskiedkundige word. Maar as jy met jou mond bely dat hy uit die dood uit opgestaan het, word jy gered. Ja, as jy moet dit doen, dan word jy gered. En dis wat ons moet doen in hierdie situasies waarin ons is, in hierdie verhoudings met jou ma en jou vrou en jou werk en in die hare in die oggende. En ek weet dat ek gaan nie al my hare verloor nie. Die Here het vir my gesê, die opgestaande Christus het vir my gesê uit die woord van die Here in Jesaja, tot jou ou dag en jou grys hare sal ek jou dra. Maar wie het vir my gesê? Die opgestaande Christus deur sy woord. En ons moet hierdie week ingaan en hierdie lewe ingaan en hierdie moedersdag ingaan met 'n groter krag as die persentjies wat jy ontvang het en nie ontvang het. Die kinders wat jy het en jy nie het. Want vir baie jare in baie kerkgeboue hou ons besig met afgode diens.
wat jou nie kan red nie. Dit kan jou nie red nie, net die opgestaane Christus, wat vis geëet het. Niemand was daar nie. Niemand was daar nie. Sy volgelinge was nie daar nie. Maar, en hulle het nie verander nie. Maar toe hulle die opgestaane Christus ontmoet, toe sal iets anders doen. Toe word die wêreld omgekeer. En mag ons verhoudings omkeer met die teenwoordigheid van Christus, die opgestaande Christus, wat deur mure kan loop, en hy gebruik nie 'n deur nie. Wat deur mure kan sien, en hy gebruik nie 'n venster. Hy het al die mag in die hemel op aarde. En wanneer jy jou tong byt, gaan jy nog steeds seer kry. En wanneer hy deur jou irriteer, gaan jy nog steeds beskryf, maar daar's 'n groter krag. En wanneer my administrasie te bekaar is, dan kry ek seker goed nie en ek maak die kinders wakker en ek sê, waar is dit? En hulle hardloop uit en dis hoe die kar. Dit kan nog steeds gebeur, want ons gaan nie perfek word. Maar ons moet so lewe, dat hy in ons lewe is. Dat hy in ons reaksie is. Dat ons kan sê, is regtig jammer, dat jy die nag wakker maak. Dit is baie jammer, dat ek die kat laat weghardloop uit. Maar ons gaan hom daar kry. Het is baie jammer dat ons die weer so beskryf het. Want dit is net 'n ding. Dit is eintlik 'n fantastiese lewe. Maar net deur Christus, net deur die opgestaande Christus in ons lewe. Maar ons moet dit met ons mond doen. Want dis wat die redding is. Want ons moet daagliks nog steeds gered word. Ons word eenmaal gered van al ons sondes. Dan sondig ons nog steeds, maar ons is nie meer sondaars. Ons sondig, ons is nie meer sondaars. Ons het nou verander. Ons is heilige mense met die krag van alle kragte in ons, die persoon opgestaande Christus. Maar ons sondig nog steeds, maar ons is nie meer in beheer nie, hy is in beheer. En ons moet weet as jy 'n ma is, as jy geroep tot verhoudings. Jy sal sien as jy tydskrifte oopmaak vir ma's, dan gaan dit oor verhoudings, die 10 stappe tot dit. En hoe jy beter kan lyk om jou verhoudings beter te maak. En hierdie dieet, wat die groot moeilikheid reeds veroorsaak het in die paradys, word weer hierso verwys in. Maar as jy 'n tydskrif oopmaak vir man wat werk, dan jy sien dit is allerlei goed wat werk, wat jou laat werk. Hierdie tang werk beter as hierdie ene. Jy kyk na die geskenkies wat 'n ma kry. Dit is om die verhouding beter te maak. Dit is om beter te ruik, te lyk in. En paas kry goeders wat hulle laat werk, dis 'n tange en maar ons moet ook weet dat die vyand gaan daardeur in ons lewens inkom. Ma en vrouens, wie is jou raadgewer? Wie was Eva se raadgewer? Iemand wat naby aan Adam was. Dit kan wees dat Adam nie gereageer het op die slang nie. Want dit was een van sy pelle. God het mos van pelle gemaak, wat nie by hom pas nie. So wees versigtig wie jou raadgewers, watter boeke jy kontak. Watter mense jy op die foon bel. Wat jou vriendinne vir jou sê. Daar moet 'n groter krag wees as dit. En ons as mans moet weet hoe ons moet werk. Want ons moet werk. Want dit is hoekom ons het 'n huwelik. Huwelik het hy, sal die vrou sê. Hier beteken dit werk tot dat hulle daar is. Huwelik het hy. En huwelik het hy. Dis hoe ons het die huwelik doen. Want die man moet werk, maar die vrou is in 'n verhouding. Sy kan nie anders as om dit te sê nie. Sy is 'n verhoudingsmens. God het haar so gemaak. Ons moet die krag in ons kry. Ons moet die woord lees. Ons moet weet dat ons kan hom nie onderdruk nie. Want hy is liefde. Hy sal weggaan as ons hom onderdruk. Ek dink uit baie kerke geboue kom maar nie meer rook. En die kerk verlaat. Die opgestaande Christus is nie meer daar nie. Maar kom ons roep hom aan. Want almal wat hom aanroep sal gered word. En ma, as jy nou mag aangaan om in verhoudings te wees. My ma het baie groot guns gedoen. En vir 45 jaar het ek nie geweet wat daai prentjie beteken, hierdie prentjie. Vir 45 jaar. Maar sy het dit gedoen omdat sy haar beste vir my gegee het. En onthou, jou goeie moederskap gaan nie jou kinders red nie.
deur Jesus geneem en haar het. Jou goeie moederskap of jou slegte moederskap gaan hulle nie beter of slegter kinders maak deur Jesus gaan. So om in te skakel by daai krag, sodat daai krag hulle mag aanraak in die persoon van Jesus Christus, dis wat hulle gaan maak. Met jou verhouding gaan verander met jou kinders en jou man en die diere en die kat wat weg is, is daai groter krag. En wat gaan maak dat ek nie opspring en allemaal wakker maak omdat daar een klein papiertje weg is nie, is dat daar groter krag is. En weet wanneer die pijn weerkom van die vingers slaan, dan is daar groter krag. Dat ons deur hierdie lewe stap en deur hierdie week en deur hierdie dag van Moedersdag en die groot wete dat daar een groter krag is. Dat daar een vijand is wat deur verhoudings gaan probeer inkom. Dat daar een vijand is wat deur werk gaan probeer inkom. Dat ons gezond wees in ons verhoudings en in ons werk en in ons mens wees. Deur die teenwoordigheid van die opgestaande Christus. As jy met jou mond deur Jesus bely en met jou hart glo dat hy uit die dode opgewek het, sal jy gered word. Want met die hart glo ons tot geregtigheid en met die mond bely ons tot redding. Kom ons bid, ons hemelse Vader, dankie dat ons wat baie het en ons wat min het en ons wat dinge wil hê en ons wat vroeg met situasies, dankie vir die goeie nuus dat daar 'n groter krag is. 'N groter krag as ons oorvloed en 'n groter krag as ons verleenthede en 'n groter krag as dit wat ons na smag. En daardie krag is 'n persoon, en dis Jesus Christus wat uit die dood het opgestaan het en wat by ons is en oor ons is. God wat mens geword het om in ons te kom woon, op so'n manier dat ons regte verhoudings kan wees en werk en doen en mekaar kan omhels en net omdat U die groot krag in ons lewens is. Help ons om so te reageer teenoor klein goedjies soos 'n haardroër en groot goed soos een komende dood en siektes, dat ons net sal weet dat U in beheer is en nie ons nie. Ons wil net meer in beheer sit deur te sê dat daardie eet wat ons gevolg het, wat in ons is, het ons verhouding met God aangetast. Ons wil net nader aan U kom in hierdie dag, en wanneer ons die mense bel en sien om ons, Heere Jesus, sal U die krag wees wat ons met mekaar uitbring. Sal U die krag maak wees dat ons mekaar mag omhels. Sal U die krag wees wat maak dat ons mekaar sal waardeer. Omdat U opgestaan het en U lewe, sodat ons mag lewe. Dat ons werklik lewe teen mekaar. En ons sê dit, en ons bid dit, en ons weet dit. Omdat U dit in ons gees ons oortuig. Daartoe. En ons sê amen in die naam wat bo alle name is, in die naam wat bo elke situasie is, en daai naam is Jesus Christus, ons Here. Amen.